Maar kom ons vandag by K. In Engels is it keep his kindness, het ons nou gesukkel om hom in Afrikaans te vind. Halleluja. Maar, ek hou eintlik meer van die Afrikaanse woord. Koester sy karakter. Almal sê koester sy karakter. Asseblief, kom ons skryf dit neer. Koester sy karakter. My broer, my sis, aan die einde van die dag, die woord in die woord koester, keep, is nie net, ek sal dit hier so in my huis hou nie. Koester is ek, dit is vir my so ontzaglik kostbaar. Jy bær dit nie net daar een kant nie. Jy maak nie net seker, dit is op 'n veilige plek nie. Jy bring dit na by jou hart. En koester is, jy bring jou hart in dit, jy bring dit in jou hart. Amen. Die kindness kan ons nou makkelijk nie sê, dit is vreselike vriendelijkheid. Kom ons gaan met die skrifte, daar sê. As jylle kan neerskryf. Romeine 2 vers 4. Of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Dit is 'n vreselike woord van Tosius met die vertaling, goedertierenheid. Maar dit is die woord kindness. In 'n ekwivalent van goedertierenheid is daar die woord vriendelikheid. Is daar die woord vriendelikheid. So volgens die ou vertaling, goedertierenheid. Maar dit het doen met Godse vriendelikheid, met Godse gasvryheid. Jy kan dit ook so by dit sit. His hospitality, his loving kindness, is sy goedertierenheid. Ons is allemaal nog hier. Vriendelikheid, Godse vriendelikheid. Wat beteken dit? Die feit dat jy welkom is, goedertierenheid is God wat vriendelik is met jou. He's kind to you, but his kindness towards you. Sy goedertierenheid tot jou is die feit van, jy gaan welkom wees. Weet, daar is 'n pa wat jy kan ken, maar die pa sê, hy sal vir jou discipline gee wanneer jy verkeerd is. Hy sal met jou praat wanneer dit verkeerd is. Hy sal met jou pad stap. Daar sal sekere goed wees wat jy mag, sekere goed wat jy nie mag nie. Maar, jy sal altyd welkom wees by jou pa. En dit is goedertierenheid. Dit is wat vriendelikheid beteken. Dit is nie net wat ons het baie keer maak, net goeie maniere nie, om vriendelik te wees nie. Hierdie het te doen met, jy sal altyd welkom wees by jou pa. Koester dit in jou hart, dat jy altyd welkom sal wees by jou vader. Ons praat vandag oor Vadersdag. Koester dit in jou hart, dat het vir jou kostbaar wees. Laat het vir jou in jou dankbaarheid opbring, want hierdie koester, hierdie ek vat het na by my hart, is, want ek is dankbaar, ek is verstom oor die genade. Maar, die skrif sê, ek kan het verag, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid. Nou, dit is in die context van vers 1 tot 3, wat praat van oordeel, wat ons net over van gepraat het. Jy wat makkelijk dit oordeel, die ene oordeel, daai ene oordeel. As jy achting het, as jy respect het, vir hoe God jou hanteer, hoe jy welkom is by God, wie gee jou die reg om dan ander te oordeel? As ek ander oordeel, beteken het, ek verag Godse genade oor my. Ek verag die feit dat ek die voorreg het om welkom te wees by my vader. So laat ek dan geen een om my oordeel nie. Hallo? Dat beteken nie, jy moet met 400 mense elke week in jou huis kuier nie. Duidelik nie. Maar in jou hart, hoe jy is met ander, sal vir jou sê, wat se achting het jy vir sy goedertierenheid? Wat se achting het jy vir die ontzaglike genade, dat jy altyd welkom kan wees, al het jy hoe gemors gemaakt, man. Al voel jy, magtig, ek het nou gemors gemaakt van hierdie situasie. Wat 'n ontzaglike voorreg, dat ek tot God kan terugkeer. Ons gaan net nou eindelijk daarover praat, maar dit is soos in Ninive. Ninive, man, dit is verwoesting. Dit is verwoesting, daar moet verwoesting kom. Jona moet gaan verklaar, dat daar is verwoesting.
Dit is die woord, dit is die discipline wat God gaan bring, daar gaan een verwoesting wees. Jou leven kan soos die Nineveh wees. You're heading according to the word of God for destruction. Jy is veronderstel om verwoest te word volgens die woord, volgens hoe jy geleef het, volgens die keuses wat jy gemaakt het. En daar is een Jona wat kan kom. Maar in hoofdstuk 1, hy is nie lus om te kom. So hy gaat nou na een plek toe. Hoofdstuk 2, Jona aan bekering. Eerst die in Jona in sy eie redenasie, sy eie rechtvaardiging. Sy eie rechtvaardiging, nie net ongehoorzaamheid nie. Hoofdstuk 2, in ongehoorzaamheid, maar hier kom hy in een bekering. Laat jy in die see gegooi word en een vis slik jou in, ek denk, sal jy ook jou bekeer. Hallo. En in daar die plek van bekering, wat vir my so amazing is, in daar die plek van my bekering, sê hy nie net, Heer, as jy dit doen, dan sal ek dit doen nie. Hy sê, jy is die God wat my red. Maar jy sien geen redding in die omstandighede nie. Maar hy kies om te sê, jy is die God wat my red. Jy is die God wat my veilig hou. Hier so, in die verteringssappe van een vas. Hallo, in hoofdstuk 3 besluit hy, ek sal doen wat God sê, maak jy sak wat nie. Ek gaan God se wil doen. Ek gaan God se wil doen, die goeie werke wat God vir my voorbereid. En hoofdstuk 4, wat gebeur dan? Ons sit met die arrogante Jona. Maar interessant by hoofdstuk 4, het jy hom daar ergens? Het jy vir Jona daar ergens? As jy hom daar kan gooi. Anders moet ek maar soen toe blaai gauw. Het jy hom daar? Daar sê. Daarom het ek tevore na Tarsus gevlug. Hoekom het hy dit gedoen? Wat was sy regverdiging? Want ek het geweet dat jy een genadig en een barmhartige God is, langmoedig en groot van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. Hy het met die woord gegaan, maar hy het Godse karakter geken. Die Heere gaan hulle in elk geval seker vergewe. So ek gaan vir hulle sê, hulle gaan verwoest word, maar dan gaan die Heere in elk geval vir hulle genadig gee. En dit is hoekom hy ongehoorsaam was. Want hy het hierdie regverdiging in sy hart gehad van, wat help het, ek gaan sê vir hulle. Wat help het, ek maak hulle skrik dat die Heere hulle gaan straf. Want hulle gaan hulle in elk geval genadig gee. Hallo? Wanneer jy God se hart kan ken, my broer, my sis, wanneer jy God se hart kan ken, gaan jy nie een minachting hê vir sy genade oor jou leven nie. Jy gaan nie een minachting hê nie. Maar nou kom God en hy skeef vir Jona daai boom, en dan volgende dag is hy warm daar, en hy vreet die boom dat hy sommer verlep is. En dan is Jona kwaad, en die Heere maak asof die Heere nie weet wat aangaan nie, en hy vraag vir Jona, Jona, hoekom is jy kwaad? Eerste keer ook, toe hy nou vies is dat die Heere hulle vergewe. Jona, het jy recht om kwaad te wees? Organise die Heere boom, organise die Heere, nie die duivel nie. Die Heere, nie die duivel stuur warm nie. Die Satan steel wat die Heere vir my gegeet. Die warm was die Heere gestuur. So dat Jona moet weet, wat jy het is my barmhartigheid. Is my goedheid, is my kindness over your life. My broer, my sis, wat jy het, is net omdat God met jou vriendelik is. Omdat God sy goedertierenheid oor jou leven is. Because of his loving kindness over you. En wees dankbaar daarvoor. Dan gaan jy een dankbaarheid in jou hee, wanneer die Heere die oude het, wat jy gevoel het, jy wil om vermoor. As die van die politieke partij nou saam met mekaar moet werk, ja, maar die ouwens is so, en die ouwens is so, en die ouwens is so korrup, en die ouwens... Oké, gaan sit onder jou wormboom. Kom ons kyk wat gebeur met jou. Nie die duivel nie, maar die Heere gaan ook organise dat jou boom verlep. That's not a good place to be. Waar die ou duivel en die Heere jou boom gaan laat verlep. Nee, my broer, kom ons gaan sit nie op die plek nie. Amen. Kom ons kyk met Godse genade na dit wat gebeur op hierdie stadium, selfs in die regering. En ons sê, Heere, laat die genade oorspoel. Laat die vrees van die Heere daar wees. Laat die vrees van die Heere daar wees. Laat hulle een vis ervaring het. Met die besef. Ons, hoe gaan hierdie nou werk? Hierdie ding kan lelik ontplof. Of hierdie ding kan nou recht werk.
En soos wat daar gebid is en geëindig is met gebed, prys die Here in die naam van Jesus. Sê ons net, mag die vrees van die Here op hulle kom. Amen. Maar vir dit mag die kerk van Christus verstaan hoe om in die vrees van die Here te wandel. Nie net in slim praatjies nie, nie net in ek weet dit en ek weet dit en ons weet mos altyd nie als nie, nee, ek spreek dit nie in Jesus naam. Maar partykeer in die verlede het ons gedink, ons weet so baie van die Here, ons weet so baie van die woord, ons weet so baie, daar is nie eintlik veel wat ons, wat moet ons nou nog hoor, want ons weet eintlik 'n klomp. Hoe meer God jy, hoe meer jy God regtig ken, hoe meer geskok staan jy dat jy eintlik niks van hom weet. Want jy gaan tot in die ewigheid nog nie als weet nie. Want vir elke volgende oomblik van die ewigheid gaan nog 'n groter verrassing wees. No boring day in heaven. Ons is met mekaar. So my broer, my sis, mag jy verstaan hoe om in jou lewe te koester, die onsaglike skoonheid en die diepte van sy goedertierenheid oor jou lewe, van sy karakter, Here, u karakter. Galasiërs 5:22, né? Liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Nou, en dit wat sê hy, daar is ons goedert, en dit praat hy ons van die vriendelikheid. Hallo? Die goedheid van die Here, die sagmoedigheid van God, hallo? En daai vriendelikheid, wat in Galasiërs 5:22 'n vrug van die gees is, die vrug van die werking van die gees is sy karakter. En sy karakter is, God is vriendelik. God positioneer hom as 'n pa, en een van die groot kwaliteite van 'n vader is, jy is welkom by my. Verlore seun, jy het opgemors. Maar vader gaan vader bly, hy gaan sy karakter nie verander nie. Hy gaan vader bly. My vader, gaan jy welkom wees. Hy kan vir jou dissipline gee, omdat hy jou hanteer as 'n kind. Nie as 'n illegitimate child. As 'n echte kind, gaan hy jou dissipline gee. En jou respekteer as sy kind, deur jou dissipline te gee. Maar hy gaan vader wees, en sy karakter as vader sal nie verander nie. My vraag is dan, sal jy dit minag? Sal jy dit minag? In die Engels sê hy, as jy dit in die NASB, American Standard Bible, do you think lightly of the riches of his kindness? For knowing that the kindness of God, jy kan maar weer teruggaan na die eerste een toe, asseblief. Knowing that the kindness of God leads you to repentance. Die vriendelikheid van God, dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei. Ongelukkig, my broer, my sis, ongelukkig, wanneer ons in die vlees wandel en ons ken ons God nie, dan voel ons, wanneer ek veroordeeld voel, wanneer ek voel, ek gaan dit nie maak nie, dan hardloop ek terug na God toe. En ongelukkig is dit deur omstandighede baie keer wat ons deur omstandighede gedwing word om terug te hardloop na die Here toe. Maar God wil hê ek moet teruggaan na hom toe omdat ek weet hy is 'n goeie God. Die goedheid van God wil jou tot bekering bring. Die karakter van God wil jou tot bekering bring. Hoekom het jy jou lewe vir God gegee? Want jy was verstom oor sy karakter. Wat is sy karakter? Liefde. Want so lief het God my gehad, dat hy sy eregebore seun gegee het. En toe jy daardie skok besef kry van hoe lief God jou het, het jy jou lewe aan God gegee. Jy het nie gesit en sê, kom ek kry 'n strategie hoe om die hel te mis. Laat ek dink, is daar 'n strategie vir my om die hel te mis? Kom ek net kyk gou. Hoe was so 'n fool? Nee, jy, nie een van julle was, van ons was so 'n fool nie. Maar wat was dit? Dit was die goedheid van God, die karakter van God, wat jou gebring het op die punt om jou lewe vir hom te gee. Amen. Maar so my boet my sis, is dit veronderstel om te bly, want daai dag het jy iets van die karakter van God gesien en jy het jou, die grootste miracle van jou hele lewe het gebeur. In die koninkryk van duisternis, in die koninkryk van die lig, van die ewige lig van God, het jy gegaan. Maar in daai plek is vanuit daai wonderwerk
is jy veronderstel om verder te leef vanuit die wonderwerk, en die wonderwerk is, jy kon sien die karakter van God. Die wonderwerk is, jy kon sien die fantastiese karakter van God, dat jy is welkom by hom, hy is vriendelik met jou, sy goedertierenheid is oor jou. Hoekom kan hy wonderwerk nie verder werk in jou lewe? Hoekom kom ons dan in 'n plek van, net as ek skuldig voel, dan bekeer ek my. As ek besef, ops, 1 plus 1 is 2, ek is nie uitgevang nie, maar, ja, ek is op 'n verkeerde plek. Ek is oortuig dat ek was verkeerd, ek was nie reg nie. Want baie keer staan ons by die boom van kennis van goed en kwaad, ek was reg of ek was verkeerd. Daai ou was reg, daai ene was verkeerd. En die ou vingertjie werk, oral. Hy gaan waar oral hy moet gaan. In plaas van, ek gaan my lewe reg maak, en môre wil ek meer vir God leef, want ek is meer verstom oor sy karakter. Sy karakter van goedertierenheid. He's loving kindness, wat my tot bekering bring. Wat ek draai om uit die verkeerde, ek draai om uit die vrees, vrees wat sonde is, ek draai om uit die angstigheid, ek draai om uit die spanning, ek draai om uit die performance, ek draai om uit die compromise, die selfregverdiging, ek draai om, hoekom? Want dit is nie volgens die karakter waaroor ek verstom staan nie. En dit is die karakter van God. Hoe meer amazed jy staan oor sy karakter, die karakter van jou pa, die karakter van jou meester, word jy vasgevang deur sy karakter. Ons noem het aanbidding. En wanneer jy vasgevang is deur sy fantastiese, awesome karakter, dan word jy gedring soontoe. Jy draai om uit die robbies uit en sê, dis eintlik nie mooi nie, maar ek weet wat is mooi. Hierdie is nie skoonheid nie, want ek weet wat is skoonheid. This is not beautiful, because I know what is beauty. Beautiful is the heart of my father. En ek draai om, because I've come to know the beauty of his grace, the beauty of his kindness. Dit is dan, wanneer jy nie verag die goedheid, die barmhartigheid, die vriendelijkheid, die karakter van God, as jy dit nie verag nie, dan gaan sy karakter jou tot bekering bring. Nie, right, ek herken ek's verkeerd. Dis die man wat hier die omstandighede in ballingskap gegooi moet word, waar die Here elke keer die volk in ballingskap moet vat, in ballingskap moet vat. Dan moet die Filistyne kom, dan moet die Amorite kom, dan moet die hierdie watere kniete, wat er goed ook al kom, en om die volk op 'n plek te kry in hulle omstandighede, om te sê, ons het nou die Here nodig, dan roep hulle uit tot die Here, en dan tree die Here alweer op, volgens sy karakter. Hy vergewe hulle. Dis waar Jona vies was. Ek het geweet, hy gaan lankmoedig wees. Ek het geweet, hy goedertierenheid gaan na wees. Ek kan nou maar my tyd mors en gaan sê vir hulle, julle stad gaan verwoes word, julle gaan verwoes word, maar as hulle net bekie na jy toe draai, dan gaan jy hulle vergewe. En dit was sy rede, hoekom hy nie wil gaan nie, sê die skrif. Ach, mag die Heer ons help. Amen, is ons hier. Volgende een. Jeremia 31:3, wat saam met dit gaan. Die Heer het aan my verskyn uit die verte, sê Jeremia. Ja, sê die Heer, ek het jou lief gehad met een ewige liefde, daarom het ek jou getrek, allemaal sê getrek, met goedertierenheid. As jy iets moet trek, jy moet, as jy die kind moet trek, die kind wil soen toe gaan. Hy wil soen toe gaan. Nie na mama toe nie, maar ja, ook as daar discipline van papa moet kom. Hy wil soen toe gaan. Maar Godse karakter trek jou. Hy sal getrou bly aan homself. I will never leave you, I will never forsake you. As God so gesê het, dis dit. Jy is veilig in sy karakter. Jy is veilig as gevolg van sy karakter. Maar jy besef nie, jy is veilig as jy hom nie ken nie. Maar as jy jou Godse karakter ken, hoe meer jy hom leer ken, hoe meer gaan jy weet hoe veilig jy by hom is. En hoe meer gaan jy leef vanuit die plek van veiligheid. Nie veilig, en jy kyk na wat die vijand daar buiten doen, en jy besef het, ek is veilig hier, want ek sien die vijand, maar ek is veilig hier. Nee, ek is veilig hier, en ek kyk na hom.
Ek weet nie eers van hoeveel planne die vyand en die hel teen my gehad het nie. Dis kind in oprechte eenvoudige liefde. Simplicity, beauty in the simplicity of your relationship with God. Mag ons daar in die plek kom, dat jou bekering en jou God wat jou intrek na hom toe, is nie omdat jy besef, mag een mens sê, hel, ek is nou in die moeilikheid nie. Nee, hoekom, wanneer hel kom na jou toe, en het voel partijkie soos hel en sekere goed in jou leven, en dan hardloop jy na God toe, en God beskerm jou, omdat jy, hy jou moet red uit jou omstandighede. Maar op die plek ergens moet ek kom, dat ek uithardloop, want ek sien nie Godse mooiheid in my situasie nie. Ek sien nie Godse skoonheid in my strategie. Ek sien nie Godse planne, Godse hart in dit wat ek wil doen nie. Hoe gaan jy Godse hart sien in dit wat jy wil doen morgen? Jy kan dit nie sien as jy nie eers sy hart leer ken nie. So kom in die woord in, kom in gebed met die woord, soek God deur sy woord. Amen. He will not present it on a plate to you. Want sy hart is nie cheap nie. Maar as jy die kostbaarheid van sy woord ontdek, en die kwaliteit, en om moet soek deur die woord, want sy hart is nie cheap nie. Jou pa se hart is nie cheap nie. Hallo. Hy is genadig, ja, hy sal jou vergewe, ja, hy is vriendelik, ja, jy is altyd welkom terug by hom, maar as jy na hom toe gaan, dan kom jy soos die verlore sien en jy sê, maak my, eerste keer, gee my, my erfporsie. Maar toe die omstandighede met jou moes wikkel, kom jy terug en jy sê, maak my soos die diens krijg. Verag nie sy goedheid wat jou tot bekering wil bring nie. Amen, want as jy sien, ja, ek het jou lief gehad, God kyk na jou en hy sê ja, allemaal sê ja. So voordat jy na jouself kyk, as jy in die spieel kyk morgen, dan sê jy ja. Alright, kyk nou so voor julle, ek is nie julle spieel nie, moet nie worry nie. Nou dink, kyk jy, jy sien jouself in die spieel en jy sê ja. Alright, allemaal sê ja. Okay. Jette, wat het nou hier gebeur? Hier is nog haare uit, of ek het nie meer haare wat kan uitval nie, alright, klaar daar, maar van julle, spreek het nie oor julle nie, hoor, nee, alright, Leander, moet nie stres nie, okay. Wat sê ek, ouwens, as jy vir jouself kyk, hierdie is die spiel, en kyk jy na jouself en jy sê, Vader sê oor my, ja, my pa, oor my lewe sê hy, ja, en die ja, is nie omdat jy alles recht doen nie, die ja is omdat hy jou lief het met een ewige liefde, een liefde wat nie gaan ophou nie, jou pa sê vir jou ja, omdat sy karakter oor jou nie gaan verander nie, koester dit, koester sy karakter, koester dit, keep his kindness, want omdat God een ja het oor jou leven, omdat hy jou so ewiglik lief het, daarom gaan hy jou trek na sy skoonheid, trek met sy vriendelijkheid, trek met sy, wat is die woord, hospitality? Gastvrij, trek met sy gastvrijheid, trek met hy welkom, ek trek jou, want jy moet weet, jy is welkom, kom ons sê, ek is welkom in my vaderse huis, is welkom in my vaderse huis, maar in daardie plek moet ek sê, Vader, ek wil by u woning maak, en u moet by my woning maak. Woning maak is 'n ander facet. Welkom in die huis is een ding, ja, want jy is kind. Maar vir jou om te woon by die Vader, en die Vader om te woon by jou, dis weer 'n ander facet. Ek wil net, ons bang kom net, sit om daar een kant in jou kop, is ons hier, daarom, omdat ek jou lief het, daarom het ek jou getrek met my karakter, daarom het ek jou getrek met wie ek is, daarom het ek jou getrek met die feit dat, as ek pa is en jy is kind, is jy welkom, en dit gaan nie verander nie, tot die dag van jou dood, gaan dit nie verander nie, jy gaan altyd welkom wees, so maks ek wat sy gemors jy gedoen het nie,
Jy kyk nie na jou gemors nie, jy kyk nie na jou performance nie. Jy kyk na God se karakter en jy weet, omdat my God groot is van genade en goedertierenheid, soos wat Jona gesê het met frustrasie. Omdat jy groot is van goedertierenheid, omdat jy vriendelik is met mense wat eintlik moet brand. Daarom vergewe jy en is hulle welkom by jy. O, oh, my boed, my sis, as ons in hierdie proces van om te heer en nou by, om God te hoor, jy hoor hom en jy gaan hom gehoorsaam. Jy hoor hom en jy gaan hom gehoorsaam. As jy in hierdie proces kom, wat ons nou al hierdie fondasies gebou het, dan sê ek, in hierdie plek gaan jy nooit brek oor jou sukses nie. Jy gaan verstom staan oor die suksesse in jou lewe. Maar jy gaan ook weet, as jy die goeie werke wat jy moet doen, jy hou aan om sekere goed mee te fail, wat jy dit net nie reg kry nie. Wat beteken, waar gaan jy die geloof kry? Nou moet jy geloof hê dat jy hierdie keer dit nou gaan reg doen. Dat jy nie weer so kwaad gaan word nie. Jy maak die keuse en dan werk dit nog steeds nie. Dan maak jy die keuse weer, maar die keuse bly dieselfde met die sekere hoeveelheid geloof wat jy het, want jy voed jou nie met die woord nie, maar hou aan om jou te voed met die woord en die geloof in jou keuse. Die geloof met jou keuse gaan die wêreld oorwin. Dis die geloof wat die wêreld oorwin, sê 1 Johannes 5. Jou geloof gaan die wêreld oorwin. Watter geloof? Onthou die duivel glo ook en hy oorwin nie. Geloof wat uit hierdie woord uitkom, gaan die wêreld oorwin. Want alles gaan bly, alles gaan geskit word, alles gaan val behalwe die woord. Behalwe die woord. So een geloof wat uit die woord uitkom, is een standvastigheid in jou. Dis een standvastigheid in jou, my broer, my sis. Wat maak dat jy sal gaan van sterkte tot sterkte, van heerlijkheid tot heerlijkheid. Amen. En dan beteken dat jy kan bid dat die skuddings ophou, dit gaan nie noodwendig ophou nie. Jy moet bid dat jy standvastig sal wees in die skudding. Jy moet nie een dwaas wees nie, jy moet een wijse bouwer wees wat bou op die woord. En so die woord leer ken, so in die woord kom, so die woord lees, so die woord mediteer, so die woord eet, so vir die woord lief wees, so verstom staan oor die woord. Of jy hom verstaan of nie, dat jy verstom staan oor die woord. So lief word vir die woord. Dat wanneer God alles gaan skit, nie die Satan nie, wanneer God alles gaan skit, gaan jou huis bly staan. Gaan jou leven bly staan. Gaan jou kinders, jou kleinkinders bly staan. Want jy het gebou rondom die woord en met die woord. Want die woord is 'n expressie van wie God is. Van wie God is. Wat God gepraat het in die woord is wie hy is. Amen. En hierdie woord word lewe as Heilige Gees het vir jou oopmaak en jy sien God. Jy sien sy karakter, jy sien sy diepte, jy sien sy skoonheid, jy sien dit wat ewigheidswaarde het in môre. Môre is daar ewigheidswaarde vir jou voorberei, 'n ewigheidswaarde, 'n lewe wat ewigheidswaarde het, maar jy gaan dit nie kan sien as jy nie deur die woord in dit kom nie. Minag nie, daai goedertierenheid van God, dis nie 'n triek om vergewe te word nie. Dis nie een trick nie. Alright, jy kan nou dit weer doen, dan sê vraag jy nou maar net sorry, dan sê jy maar net sorry. Dan sê jy nou maar net sorry. Nee, hoe meer jy hom gaan leer ken vir wie hy is, gaan jy die krag hê vir 'n oorwinning, want hoe meer fokus jy op hom en minder op daai versoeking. So hoe gaan môre se keuse dat jy nie weer gaan val in 'n gemors nie? Hoe gaan dit gebeur dat jy nie val in daai gemors nie? Deur dat jy meer, you are more consumed with him, dat jou hart en jou kop, het jy meer tyd spandeer, nie aan die issue nie, nie tyd spandeer aan jou verwerping, nie tyd spandeer aan jou seer, hoekom jy daar ou nie kan vergewe nie. Jy het meer tyd spandeer aan sy hart wat jou vergewe het, sy goedheid wat jou tot bekering gelei het, en daarom, omdat jy meer tyd spandeer het aan sy goedheid, en sy goedheid gesien het, daarom is dit vir jou moontlik om daar die persoon te vergewe. En word die keuse makkeliker. Word die keuse makkeliker. Hoe meer jy hom sien. Amen. Dis sy goedertierenheid wat jou trek uit die rabbies uit. Want as 'n trek van die hel af,
Daar's demons assigned, daar's strategie uit die helheid assigned om jou lewe te vernietig, man. En dit gaan jou trek en die stress en die angstigheid en die, en dit wat om jou gebeur en wat ook al jy deurgaan, selfs sukses, daar's 'n strategie in daai sukses en daai finansiële voorspoed. Daar's so 'n strategie om jou te trek, jou hart weg van God af. Jy kan chill. Dis nie asof jy nou so desperaat het hoef te bid nie. Nee, jy bid nie eersens omdat jy desperaat is nie. Jy bid omdat jy 'n verhouding het met God. Hallo, is ons hier so? So daar's 'n strategie, daar's 'n trek uit die hel uit met die sukses wat jy het. Maar soveel duisendmal meer is dit daar 'n trek van God se kant af met wat ook al jy het as gevolg van wie hy is. Daarom het ek jou getrek met my karakter, met my goedertierenheid, met my vriendelikheid, met my gasvryheid, met my welkom, met die welkom in my hart. Want Vader en welkom is twee kante van een muntstuk. As iemand wat saamstem, lyk dit my. Want vaderskap en welkom, hallo, julle moet dit neerskryf, nee. Vaderskap en daai welkom, is twee kante van een muntstuk. Disipline, ja. Maar in vaderskap is die grootste vorm van 'n ekspressie van 'n woord wat jy kan noem welkom. Wat is die definisie van welkom? Die diepste diepte van die woord welkom is vaderskap. Is vaderskap. Come on, man. Het jou getrek met sy goedertierenheid. Laat sê, ons gaan vinnig oor die res. Next one. Maar jylle moet jylle vijanden lief en goed doen en leen sonder om iets terug te verwag en jylle loon sal groot wees in die hemel en jylle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertieren oor die ondankbares en die slechtes. En die omklomp ondankbares en die slechte mense. Jy weet, hy is goedertieren oor hulle. Dis nou wat Johanna nou geïrriteerd is daaroor. Jy weet, daai mense wat jou so verskriklik irriteer. Staan nie so eentjie terug en besef net, die Here wil vriendelik met hulle wees. Want is nog die tyd van genade. It's not the day of judgment. It's not the day of judgment. Maar weet jy wat is vriendelikheid baie keer? Die waarheid in liefde. Maar in liefde, nie met 'n vinger, in liefde. En liefde, deel van liefde is die liefde is lankmoedig. Nie met 'n ander spelling nie. Lankmoedig. Okay? En die liefde is vriendelik. Maar in hy beginsels, dis 'n ander reeks van 5 sondae. Kry hom op die Father's Home channel. Daai beginsels bou op mekaar. Die liefde is lankmoedig, hy is vriendelik, is nie jaloers nie, doen nie dit nie, die een bou so op die ander een. Die fondasie van vriendelikheid, wat beteken goedertierenheid. Fondasie van vriendelikheid is lankmoedigheid. Vriendelikheid is goeie maniere, een van 'n fake smile op 'n Sondag. Jy weet wanneer jy vir mense, jy weet. As jy nie lus is vir mense nie, en daar mense kom keier, of jy is nie lus vir die persoon nie, maar die persoon staan voor jou, jy is sommer so, dis so extra smile in jou, want jy moet kies om te smile, want jy moet kies om te fake. Want jy denk jy is vriendelik, om net omdat jy smile gegee het, so lekker fake smile. My broer, my sis, die Heer is langmoedig oor ons, nou, soos die skrif in Petrus, wat te ver wat ons hom nou gaan haal, maar in Petrus, wat hy sê, die Here is lankmoedig oor ons, want hy wil nie hê dat enige een verlore moet gaan nie, maar tot almal tot die kennis van die waarheid moet kom. Daai lankmoedigheid is, hy het alles gegee, sodat daar 'n pad is vir oplossing. Hy het alles gegee, sodat daar 'n pad is vir 'n oplossing vir jou gemors. So, wanneer ek lang in 'n liefde wandel teenoor iemand wat waar ek daar lankmoedigheid die fondasie is vir my vriendelikheid, dan is dit om dit daai lankmoedigheid, want ek weet Vader God het alles vir jou gegee deur sy seun. Vader God het alles vir daai man gegee deur sy seun. En daarom kan ek vriendelik wees. Daarom kan ek die moed hê om lank aan te hou in daai verhouding. Want Vader is langmoedig,
Langmoedig. Langmoedig. Because he has a faith. Because he has a faith. He has a faith. Dis hoekom jy nie net môre dood is nie. Want God het 'n mandaat. As God glo, jy gaan nie jou mandaat kan vervul nie. Jy gaan net 'n gemors maak van die res van jou lewe. Dis sal sy genade wees om jou net môre te laat gaan. Môre te laat gaan. Maar hoekom gaan jy nog hier leef? Omdat God 'n plan het met in jou lewe. Nee, omdat God glo in jou. Omdat hy glo, jy gaan kan bereik wat God vir jou lewe het. Daarom is daai lankmoedigheid is gesete in daai geloof wat God in jou het. En omdat jy glo in mense, en dat God 'n plan het met mense, en God 'n droom het van mense, daarom, vanuit daai lankmoedigheid, is jy vriendelik. En dit beteken, hulle deur jou lewe sien, ek is welkom by God. As ek na daai man kyk, as ek na daai vrou kyk, as ek toch maar na die Here toe wil gaan, as ek wil terugkom na die Here, al het ek 'n gemors aangevang, al het ek 'n gemors aangevang, as ek na daai persoon se lewe kyk, na sy smile, of na sy oë kyk, dan weet ek, Vader sal my terugvat. Vader sal my terugvat. Ek kan weer welkom wees by my Vader. Mag dit jou lewe wees, mag dit my lewe wees, amen, amen, daarom moet jy jou vijande lief hê, goed doen. Ok, is jy met my, daai, in die Engels sê, but love your enemies and be kind en doen goed. Daai goed doen, in die Engels is hy vertaal met be kind and do good, be kind. So daar moet 'n vriendelikheid van jou wees, in die goed wat jy doen vir mense, moet dit wees omdat hulle weet, hulle is welkom by Vader God. Jy bring die vetgemaakte kalf, nie die hamer of die wat ook al, om hulle mee oor die kop te kap nie. Omdat jy weet, Vader, sê vir hulle, jy is welkom terug, my seun. Jy is welkom terug, jy is welkom terug. Dit gaan jou vrymaak, my broer, my sis, dit gaan jou vrymaak, wat ek saai is, wat ek maai. Wat ek saai is, as jy baie issues het met jouself, saai die regte kwaliteit, saai op die regte manier, it will come back to you. But when you judge, you will be judged, it will also come back to you. Regverdig jouself om jou lewe te verdedig. The judgment will come back to you. Here gaan ons help, amen, next one. Gaan amper verlanding, daar sê, laat julle vriendelikheid aan alle, allemaal sê alle, alle mense bekend word, die Here is nabij. Ok, dit klink so'n bietjie half uit plek het, ons ken ons vol by vol, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, ne? Verblij julle altyd in die Here, en ek herhaal, verblij julle. Filippense 4:4, ek het hom altyd so onthou, Filippense 4:4, verblij julle altyd in die Here, verblij julle, ek herhaal. Dit is nou toe ek 3 jaar oud was, toen ek die skrif moes leer. Dan sê, weet nie hoe oud was jylle nie, maar in elk geval, onthou hom so. Maar dan vers 5, laat jylle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Heer is nabij. Hoekom, want die Heer is nabij? Om die Heer nabij is, omdat die Heer morgen gaan opdag in jou dag, omdat vandag die Heer nabij jou is, en omdat die Heer morgen nabij jou gaan wees, hoef jy nie te stres nie, jy hoef nie self te fight nie, jy hoef nie ding self uit te figure nie, jy hoef nie die angstigheid te hê nie, jy hoef nie die stres te beleef die hele tyd nie. Jy kan die tyd hê actually om vriendelik te wees, want die Here is nabij. En in die vriendelikheid, ja, daar is vergenoegdheid, maar in die vriendelikheid is gesete van, die Here is goed vir my. Ons sê baie keer, hoe gaan het met jou? Nee, dit gaan goed. Met jou? Nee, dit gaan ook goed. Ok, en daarna, dan vertel jy vir hulle, hoe gaan het rarig? Nee, wees nou eerlik. Nee, daar is twee goed. Daar is een waarheid en daar is ons feite, ne? Volgens die waarheid gaan het goed met my, want die Heer is bezig met my. En die Heer is altyd goed, maak nie saak wat nie. Feite, wees eerlik. Waarheid, eerlikheid. Eerlikheid, jy kan die feite sê. Dis wat dier ek gaan, en dis wat dier ek gaan, dis wat dier ek gaan, dis wat ek dier ek gaan, dis die feite. Maar, my lewe word bepaald dier die waarheid, nie dier die feite nie. En die waarheid is, God is bezig met my. Al gaan ek dier die vier? Die feite is een vier. Die waarheid is, hy vat my dier die vier. Die vier gaan my nie verbrand nie. Hallo? Feite, hy gaan dier die woestijn. Waarheid, manna, kwartels, volkolom, vierkolom. Skoene sal
great bly, tot die einde. Miracles sal daar elke dag wees, van God se voorsiening. Dis die waarheid en die feite van die woestyn. So jy kan altyd vriendelik wees. Alright, ek bekeer my, wie is die ander? Nog twee. Dankie. Die ander, we forgive you for your dishonesty. Wat sê ons? Jy kan vriendelik wees, want God is met jou. En as ek verstaan die ontzaglike genade, die genade dat hy met my is, sy goedertierenheid is met my. His kindness. I'm walking with the kindness of heaven. Kom ons sê, I'm walking with the kindness of heaven. Dan kan jy kind wees met alle mense. If you're walking with the kindness of heaven, if his kindness is with you, then you can be kind to other people. Dan kan jy vriendelik met hulle wees. So jy is nie vriendelik nie, al voel jou vlees, jy wil hy ou vermoor, kan jy nog steeds vriendelik wees met hom, sonder om te fake. Sonder om te fake. Want jou issue met die persoon, jy gaan nie dit gesag gee bo God se karakter nie. Jy gaan nie koester jou issue nie, jy gaan koester sy karakter. Amen. Dit maak nie dat jy vol gif sit, jy moet die goeie werke doen wat God vir jou voorbereid, jy doen dit, maar jy is mislik. Dis iemand wat die werk doen. Weet, ek het nou al bykie by Kreari baie keer ook gesien, in my leven ook gesien, in ander mense se leven, en ja, die kere wat die Heer ook my moest doen. Jy doen jou werk, maar jy is muf. Nou, al iemand gesien wat muf is? Betek hier so in die spiel, ne? Asse. Jy doen wat jy moet doen, en jy doen alles, daar is niks wat jy verkeerd doen nie, maar daar is een mufgeit in jou. Is alright, maar, ergens gaan jy moet terugkom na die goedheid van die Here toe, want jy loop nie saam met hom nie. Want as jy saam met hom loop, hy gaan jou terugbring, sy goedheid, sy vriendelijkheid, sy goedertierenheid, gaan jou terugbring na hom toe, so dat jy saam met hom morgen dit doen, so dat morgen jy vriendelik kan wees. O, jette toch, iemand hier die skrif, weep jy, soek hom gauw, daar Deuteronomium 28, by die vloeke, Deuteronomium 28, gaan al die seëninge van die Here, en dan sit al die vloeke, en ek kry die skrif, en ek besef, Here, hierdie, ek weet, hierdie versie wat jy my nou gee, is daar waar die vloeke is, en gaan, en kom by hom, wrachtendag, en dit sal met jou gebeur, omdat jy nie in die vrolijkheid van hart die werk gedoen het wat ek vir jou gegee het nie. Ek het my bekeer, geloof ek, maar ek sikkel nog betekje, maar omdat jy nie met vrolijkheid van hart gedoen het dit wat ek vir jou gegee het om te doen nie. Wow, man, mag die Heer ons help, dit is vir God belangrik, dit ons het saam met hom geniet. Dit is vir God belangrik, dat ons vriendelik met mekaar sal wees. Nie net as goeie maniere nie, maar as 'n kwaliteit hier diep binnen in jou hart, as 'n kwaliteit van sy karakter in jou leven. As gevolg van sy karakter in jou leven, daarom is jy vriendelik. Daar sê, ons gaan aan my verlanding, daar sê. En die geest in die breid sê, kom en laat hom wat hoor sê, kom en laat hom wat hoor sê, kom en laat hom wat wil die water van die leven nie en verniet. Daar kom, allemaal sê kom, kom, allemaal sê kom weer. Maar hy sê, kom, maar hy sê dit nou, oordenkelijk, kom. Die geest in die brein sê, kom, jou lewe sê, kom, jou emoties sê, kom, jou irritaties, jou uitdagings, jou frustraties, jou mislukkings, jou suksesse, jou voorspoed, jou teespoed, jou wat ook al, aan die einde van die dag, deur al die goeikies, moet die mense weet, jy sê, kom na God toe. Want die geest en die bruid sê, kom. Die bruid, die kerk van Christus, sê vir die nasie, kom. Jy sê vir Bloemfontein, kom. Jy sê vir die skool, vir die universiteit, vir die plek waar jy werk, sê jy, kom na God toe. Jy is welkom by hom. Daai kom is een uitnodiging. Dit is die gasvryheid van God. Dit is die uitnodiging. Jy kan kom na God. Kom na jou God. Verlore seun, kom na jou God. Amen. Wie heb jy? 28 vers 47, skryf hom neer.
Deuteronomium 28 vers 47, lees ons hoe lekker luid. Want jy vreugde met vrolijkheid van hart en alles gedien het nie. Ja, maar ek het nie aas om vrolijk te wees nie. Gaan tel jou seëninge een vir een en praat weer met ons oor 2 jaar omdat jy nog nie klaar kry om alles neer te skryf nie. Ok? Is ons met mekaar. Die Heere gaan ons help. Amen. Om wat die water van die lewe neem, verniet. Verniet. Allemaal sê verniet. Verniet. Weet jy, as jy so nou een kar hier buiten staan, en jy het so skedonk, wat so, jy moet uitry, en dit, dit is net wolke, en weet nie wat als nie. En jy moan, jy grou. Maar hier so staan 10 karre hier buiten, wat jy uit kon gekies het, jy kan het vat vir net enige een. What a waste of a life. What a waste of a life. Maar niemand het jou vertel, dat hierdie 10 karre, het iemand vir jou hier neergesit, om enige een te kies nie. Hoe ontsaglik, lelik, onregverdig, vieslik van daai ou, om nie vir jou te sê, dat jy kon enige een van hierdie 10 karre gevat het, en nie hier uitgegaan het, en dan, bom, dan klink het so wêreldoorlog met daai ding backfire. En, dit was vieslik van hulle. Nou in die verlede, ons sal het nie nou vandag sê, dit klink te lelik, dit is vieslik van die kinders van God, dit is vieslik van die kerk van God, om nie vir Bloemfontein en die skool en waar ook al jy beweeg, te kan vertel, weet jy, maar God het vir jou soveel wat jy kan vat, water van die lewe neem, verniet. Verniet. Draai net tot God toe, want hy is vriendelik, hy as een gasvryheid by hom, daar is een goedertier, there is a kindness in him, that is drawing you. God want to be kind to you, Bloemfontein, South Africa, daar waar jy werk. Daai skool, sê dit, as jy in skool, hoërskool, Prepner, Bremer werk, sê, spreek het, Prepner, God wants to be kind to you, Bloemfontein, God wants to be kind to you, sê dit vir die ou wat jou irriteer in jou gemoed, Piet, God wants to be kind to you, but, nee, niks een gebat nie, ok, amen, ach ja toch jylle man, alright, next one, Psalm 2 vers 8, maar die Heere sal oordag sy goedertierenheid gebied, en in die nacht sal sy lied by my wees, een gebed tot God van my lewe, oh man, gaan kyk na die goedertierenheid, in die Engels kindness, wow, jy gaan so goeie onderskrifte kry, vooral van die psalms ook, want sy goedertierenheid hier tot in alle eeuwigheid, daar is een psalm wat hy maar so thuis in die kere dit sê, jy wil onthou, hy sê, dit gebeur en dit is in die praktijk gebeur, want, hoekom? Want God is so, dit is sy karakter. Al hierdie goed het in die praktijk gebeur en die Heere dit goed en die Heere dit gedoen, en hoekom? Want, dit is Godse karakter, want sy goedertierenheid duur tot in alle eeuwigheid. En dat hierdie goed het gebeur en die goed het gebeur en die goed het gebeur, want, sy goedertierenheid duur tot in alle eeuwigheid. Moet ek het nog 30 keer sê? Want dit is wat dit in die Bijbel staat, in die psalm. Jy vat het terug na die goedheid van God. Jy praat jou omstandighede so, dat jy dit kan link met, want die Heere is goed. Jy praat nie omstandighede so, dat dit een vraagteken oor Godse karakter sit nie. Jy praat nie omstandighede en wat jy deurgaan so, dat dit een vraagteken sit oor Godse liefde nie. As jy sê, jy dien God en jy ken God, maar dan is jou interpretatie van omstandighede altyd, dat jy, as jy klaar gepraat het oor waardoor jy gaan, jy dit kan link met die goedheid van God. Jy dit kan link met, want die Heere, so goedertierenheid is tot in alle ewigheid. Amen, amen, please man. Alright, want sy lied sal by my wees. Laai jyne, want die goedertierenheid, next one, is beter as die lewe. My lippe moet die prys. Ah, so die nieuwe hiphop liekie. Die goede tierenheid oortref die lewe. Waar is die ouwe mense wat met een vibrato kan sing? Die goede tierenheid oortref dit hier. Ken julle om? En dan kyk soos een koei vir in die wek. Dit partij van julle. Die goede tierenheid oortref die... You know that one?
Wie van julle ken daai ou koortjie? Jy tref dit alles. Maak nie saak wat deur jy gaan nie. My boet my sê, ag onthou net hierdie skrifgie. Maak nie saak, jy kan nou maar alles vergeet. Ek sal nie sê wie gaan dit vergeet nie, maar as jy hierdie onthou, dat aan die einde van jou sukses, wat jou sukses oortref, is God se goedertierenheid. Wat jou krisisse oortref, boals, is God se vriendelikheid, God se karakter, God se goedertierenheid. His loving kindness is so much more, is better than life. It's better than life. It's better than life. Your character is so much more than my life. So much more than what I can describe as life. So much more is your loving kindness. Om God te ken, dis die lewe. Sê die woord. Daar sê. Die liefde is langmoedig en vriendelik. Daar sê, ons is klaar met die langmoedigheid. Hulle is, liefde is langmoedig wanneer die preek langhoek is, hoor? Net omgooi. Next one. Daarom het ek tevore na taar sê, ons is klaar met hom ook. Ja, jylle kan juig. Next one. Is dit die laaste een? Kan jy gloos die laaste een? Kan jy maar nog een uitdink nie? Wow, wie dit gesê? Kry een koek op my rekening. Great, daar sê. Oké, prys die Here, daar was iets, daar was ergens nog ietsie. Maar ek kan nie meer onthou nie. Ach, halleluja. Oké. Al meer wat ek dan meer wil afsluit, ouwens. Wanneer jy in omstandighede is, wanneer God jou in een vuur sit, hy wil sy vriendelijkheid wys aan Bloemfontein. As hy sy vriendelijkheid wil wys aan Bloemfontein, en sy vriendelijkheid, his kindness, is in his body, dan moet hy sy kinders so kry, om op 'n plek te kom, om sy vriendelijkheid te wys vir Bloemfontein. Dan moet die wereld weet, nie, jach, jy gaan net al die reels kry, as jy die Here moet dien, en jy is in die afland in die moeilikheid, dan anders gaan jy brand in die hel. So, what a waste. Hierdie klomp Christen, een klomp mif-ouwens, wat net met die vingers uitsteek na ons allemaal toe. Wat van hulle? As God jou moet kry, sy kerk moet kry, om sy vriendelijkheid te wys, dat die stad, dat die dorp, dat die plek, naar die school, dat die land kan weet, ek is welkom by God. Dan beteken het, hy moet jou kry om vriendelik te raak. En om jou te kry om sy karakter te kan wys, is dit ongelukkig baie keer wanneer die vuur kom. Dit is ongelukkig baie keer wanneer die goed geskit word. En die vuur gaan brand in die wêreld. Heer het gesê, ek gaan nooit, daai reenboog kan geen ander gegeanus, nee, sorry. Wat wil ek sê, askies, vergewe my. God het gesê, geen sonvloed weer nie. Amen. Maar God het gesê, wat sal weer gebeur? Wat sal gebeur? Die aarde sal nie met water vergaan nie, maar die aarde sal met vuur verbrand. En in daardie vuur, my boet, in daardie vuur, my sis, is wanneer die goud skoonerste word. Goud is nie bang vir vuur nie. Goud word skoner in vuur. En wanneer jy jou huis met goud en edelgesteentes gebou het, wanneer goud na vore kom vanuit hierdie woord, wanneer dit is soos goud wat in jou ingebou word, dan kan God maar die vuur stuur, en in die nasies kan die vuur brand, want wat gaan uitkom is die skoonheid van die goud van sy karakter. Deur wie? Deur die kerk. So eindtyd, hongersnode, oorloë, dit, pestsiektes, maak nie saak wat nie, aardbewings, die hele spul, dit gaan kom sodat wat? Sodat die goud na vore kan kom. Dit is nie omdat God net daar het eerstens 'n woede in hom is teen die nasies nie. Nee, dit is omdat hy die goud wil louter. Dit is omdat hy sy kerk skoner wil maak. It's because he wants to make you beautiful. Because he wants to make you beautiful. Because he wants to show you the beauty that is already in you. Beauty already in you. In jou gees. En daarom, as die vuur partykeer kom, kyk wat is in jou gees. See the kindness of God. Sien die karakter van God, die goud.
en werk daarmee, en wys vir die land, wys daar waar God jou geroep het om te wees, die goud uit die hemel uit, vir die mense om jou. Koester sy karakter, keep his kindness. Dankie Hemel Vader, dankie Hemel Vader, vir die ontzaglike genade, vergewe ons, dat ons baie keer verag het, baie keer verag het, dit wat u vir ons eindelijk gegee het, deur nie te besef, dat u skoonheid, u karakter ons wil bring, na meer van u minder van onszelf, meer van u minder van onszelf. Vader, ek bid vir elke man en vrou in hierdie plek, elkeen wat ek moedeloos voel in hulle omstandighede, of elkeen wat vanmorgen ek besef, maar my hart was te veel in die sukses en die voorspoed wat u vir hulle gegee het. Vader, ach Heere, ek bid dat elkeen van ons sal terugkom om te hardloop in die skoonheid van die karakter, om te hardloop na die goedertierenheid, your loving kindness. Trek ons in, Heere. Ons weier dat die vlees, dat die vrees, dat die angstigheid, dat die sukses, dat die voorspoed, ons sal trek in ander goedjies in. Nee, maar Heere, ons kies vanmorgen deur die bloed van Jesus, dat die karakter, die liefde, die vriendelijkheid, die goedertierenheid, ons sal trek in die plek van een kwaliteit lewe, saam met u en u alleen. Dit is ons keuse, saam in die naam van Jesus, deur u genade, kom Heilige Gees en maak het vir ons elkeen een realiteit in ons leven, in die praktijk. Ons vertrou u daarvoor in Jesus, nou en allemaal sê, Amen, Amen, Amen.